Rina, goeiemiddag. Vertrou het gaan goed. En ja nee, ek glo ek het vir jou baie bietjie werk deur gestuur. Ek weet daai voice notes en daai leerste, ek weet daai skrywe is maar baie werk wat jy nou rustig kan deurwerk en 100% seker maak jy verstaan alles en dat jy natuurlik vir my kan vra as daar enigiets wat jy nie verstaan nie. Maar ek wil gou met jou, ek wil kyk na daai vraag wat jy Saterdag vir my gestuur wat ek gou vir jou kortweg wil terug antwoord, want jy het baie vraag gehad en dit maak een mens soms die mekaar. Maar kom ons werk stadig daardeur, rustig daardeur en dan sal ek, wat ook al op my hart geleef word, sal ek natuurlijk vir jou gee. En ek wil ook vir jou rarig aanbeveel om jou Bybel nader te trek en dan natuurlijk ook die skrifte wat ek vir jou gaan gee, dat jy dit kan self deurwerk in jou eie Bybel en dit baie beter sal verstaan ek op die einde van die dag. Maar ja, ek wil nie te lang praat nie, ek gaan gou vir jou dat ons daar deurwerk. Jy het vir my vraag deurgestuur, dit begin by hierdie vraag. Daar is iets wat my pla vanaf 1996, moet asseblief nie aanstoot neem nie, ek val niemand hieroor aan nie. Ek probeer leer en sin maak uit die onsin. Ek het baie beslis nie jou kennis nie. Ek het die Bybel van Genesis tot Openbaring een keer volledig en een keer halfpad tot by Psalm 6 gelees. Dit is baie beslis nie te sê, nou weet ek alles van God, Jesus en die Heilige Gees nie. Ek het al baie gewens dat ek universiteit in theologie gedoen het, want ek het, ja, want, en ek het, sê hierdie juis, omdat ek nie theologie, aardrykskunde, fysika, chemie, biologie, trigonometrie, modeontwerp, verskillende godsdienste, selfs satanisme, kookkuns, ensovoorts alles ken, dat ek eintlik hopeloos te min weet. Ek sê hierdie met versigtiging. Die Bybel was vir my te min. Ek het baie van die Joodse geskiedenis geleer, bietjie van God, minder van Jesus en weinig min van die Heilige Gees. Die verskillende dope, byvoorbeeld, het ek nie 'n idee van nie. Ek kan nie onthou dat Jesus enigszins enige iemand gedoop het nie. Ons is in sonde gebore. So, hoekom sal pastore en predikante as 'n satanis woedoe op jou doen, heel eers te sê, dit is as gevolg van jou eie sonde. Ek is eerlik, wil daardie persoon vir my sê, dat hy jou werklik waar geen sonde meer doen, van dat hy bekeer is nie. Daarom het het homself nog nooit getref nie. Ja, Rina, dit was eintlik nogal 'n baie interessante vraag wat jy gevra het, maar jy is 100% reg. Ons word in sonde ingebore, baie belangrik, en die skrifte wat die Here wil hê, ek moet vir jou gee, dit is waar die bloedlynvloeke ook vandaan kom, wat jy in jou eie lewe sien, dit is ook waar die wortelprobleem in jou lewe lê. Die skrifte wat die Here vir jou gee, daar soos Psalms 51 vers 7, Exodus 20 vers 2 tot 6, en dan Leviticus 26 vers 39 tot 42, ek dink as jy deur die voice notes luister, sal jy, daar waar as die bloedlyne behandel, sal jy dit beter verstaan, waar bloedlynvloeke vandaan kom. Nou, Godse genade en Jesus' bloed is elke dag daar vir ons tot die vergeving van sonde. Dit is baie belangrik. Nou, baie van ons het swakheid en foute, maar die Here sê ook in Hebreërs 10 vers 26 tot 31, dat ons mag nie opsetlik sondig nie. Verstaan jy, as jy, daar is 'n groot verskil as jy, val en jy sê miskien 'n vloekwoord, of op die ingewing van die moment praat jy sleg van iemand, tot uit die woord sê Exodus 23:1, Leviticus 19:16, jy mag nie skinder nie, en wat vuil taal aan betref, dit mag nie uit jou mond uitkom nie, uit die fontein kan daar nie vars water en brak water kom nie, maar dit is sondes wat jy in die Bybel noem, wat nie tot die dood toe gelei het, die sondes wat tot die dood toe gelei het, daar was 35 van daai sondes, ek noem het doodstraf sondes, as jy dit gedoen het, Rina, het hulle jou doodgegooi met klippe, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, en dit is nou sondes soos homoseksualiteit, voorhuwelikse seks, sabbatdag onheiliging, as jy van 'n gesalfde kind van die Here met minagting praat, dit is nou Deuteronomium 17 vers 12, en dan natuurlik, Deuteronomium 18 vers 20 tot 22, as jy natuurlik in die naam van die Here praat en optree en God,
het jou nie opdrag of toestemming gegee nie, wanneer jy by jou pa se vrou slaap, as jy met ander geloof en afgodsdienste betrokke raak, as jy met diere seks het, verstaan jy, daar 35 van daai doodstrafsondes, as jy dit gedoen het in die Ou Testament, het hulle jou dood gegooi met klippe, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig dit, vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie, vandag is daar vir almal van ons genade, maar die woord sê ook, gaan uit, en sondag nie weer nie, bekeer, erken, bely en distansieer van al die sondes in jou lewe, en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas, gaan dan uit en sondag nie weer nie, enige sonde is vergeefbaar, sê die woord, behalwe as jy die Heilige Gees laat, en nou daar is 'n groot verskil as jy vanoggend opstaan, en vanavond weet jy, Jesus, ek gaan vanavond saam met al my vriende na bordeel toe, en ons gaan daar saam met die vrou ons rondhoer, en sulke goed, dan taart jy God uit, want jy weet, as jy 'n Christen kind van God is, dis sonde, God verafskiet dit, verstaan jy, of jy is aan met homoseksualiteit, of jy heilig nie, jou sabbatdag nie, en dit is ook wat vir jou sê, daar, dit is wat ons mense nie geleer word, dit is wat baie Christen nie verstaan, weet jy hoeveel mense kom by my, wat nie hier weet wat is sonde, wat niemand leer dit vir hulle nie, En dis ook om, ja, jy is in sondes ingebore, jy kan sien wat die impak daarvan is in jou eie lewe. En dis ook om, jy het volgens die riglyne wat jy groot geword het, in die kerk wat jy is, het jy mos nou volgens jou wysheid en jou kennis, het jy mos nou alles moontlik gedoen wat die Bybel vir jou sê jy moet doen, en jy is tot groot gedoop en al die type dinge, maar jy sit nog steeds in dieselfde gat, verstaan, jy is nog steeds in dieselfde modder, al het jy al hierdie dinge gedoen, al is jy baie godsdienstig, en dit is die rooi ligte, dit is goeder waar jy nou moet na kyk, en jy moet verstaan wat ons besig is om te doen nie, so ja, niemand van ons is perfect nie, niemand nie, ons het ook swakhede en foute, niemand is perfect nie, die woord sê, daar sit een wat goed is, en dit is die Vader wat in die hemel is, maar die woord sê ook, geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is, verstaan, daar is 'n absolute groot verskil, as jy uitgaan by jou deur, en hoe kan ek sê, opsetlik vir God gaan uittart en sondig, en teen die woord van God in opstand kom, want die Bybel is jou fundament, riglyn en kompas, en God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalings van die Bybel lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag autoriteit optree of wanneer jy self onder die beskermingsvlerk van God uitbeweeg. Verstaan jy hoe werk dit? En vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Want jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. En jy doen byvoorbeeld voorhuwelikse seks, wat gebeur in die gees? Jy maak geestelike deure oop vir Satan. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. So daai is nie net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val nie. Dis 'n geestelike reg vir Satan om fisies besit te vat van jou siel en gees met 'n gevalle engel wat binne jou kom bly, want dis 'n sonde wat tot die dood toe gelei. Verstaan jy, en al hierdie goeder word nie vir ons mense geleer nie, dit gaan jy nou op die harde manier in jou lewe leer, jy gaan besef en weet, dit is nie net vir onderdompeling, doop, glo in Jesus en daar gaan ons nie, sondebelydenis en bevryding is kritiek, dit is verskriklik belangrik, jy kan ook daar 2 Korintiërs 7 vers 1 gaan lees, wat die woord sê, jy moet geestelik en vleeslik gereinig word, verstaan jy, die belofte is daar vir elkeen van ons, alright, jy moet sê, jy moet geestelik en vleeslik, daar is 'n doel en 'n rede, met sondebelydenis werk ons in die vlees, met bevryding werk ons in die siel en gees, definitief, en ons word gelei natuurlik deur die Heilige Gees om hierdie werk te doen, want jy glo in die Heilige Gees, ja Koert, ek glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien, dan ga jy vir my sê, nee Koert, ek kan hom nie sien nie, nou net so, kom Satan ook na jou toe, jy kan hom nie sien nie, want jou geest is oog is toe, maar ek kan vir jou sê, dit is 'n realiteit, ek hoef jou niks daarvan te verduidelik, jy het self 'n geskiedenis, jy het 'n pad gestap, so jy weet 100% waarvan ek praat, dit is 'n realiteit, en dis hoekom, terwyl Satan geestelike deure in jou lewe oop het, dis hoekom hy kanaal het om jou aan te val, soos ek vir jou sê, jy is in sondes ingebore, en ongelukkig baie pastore, baie kerke, baie dominees, erken die bloedlynvloeke nie, en dis waar Satan se grootste wortelprobleme sit, in baie mense se lewens, ek het dit op 'n harde manier geleer, 95% van al my werk, vind in die bloedlyne plaas, wat Satan sy regte van daar af kry, maar ja, kom ons gaan aan, ek wil nou nie die hele tyd, te lang praat nie, dit kom by die volgende vraag, wat jy vir my gevra het, dit kom by my vraag uit, oor Jesus wat ons geleer bid het, as ek vra, vergewe asseblief my sonde, soos ek ook vergewe, hoekom moet ek elke liewe sonde by die naam noem, van myself en my voorouder, wat ek nie eers geken het nie, as Jesus ons juist dan leer, Vader vergewe my sondes, daar is byvoorbeeld sonde wat van versuim, wat nie genoem word nie,
Dit is asof die pastoor en die predikante jou net afskiet met daardie sin. Nou, baie belangrik, die rede hoekom elke sonde by die naam genoem moet word, is eintlik baie, baie belangrik. As jy byvoorbeeld nou bely, as jy jou sonde bely in die Here, dan vergewe die Here jou daarvoor. Verstaan jy? Maar die laaste ding wat jy moet doen, veral as jy bevryding ontvang het, jy moet onthou, kom ek gee vir jou voorbeeld. 'N Meisiekind wat by 'n kerk instap en sy het voorhuwelikse seks gehad. Dus stap sy in die kerk en sy vra, in die kerk vra sy vir die Here om verskoning, sy het voorhuwelikse seks gehad. En die Here wys vir my koert, ek vergewe haar, want sy het my gevra om haar te vergewe vir haar sonde. Maar vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie in siel en gees. Satan gaan nie daai liggaam uit vrye wil verlaat nie. En dit is waar bevryding inkom. Dis hoekom Jesus Christus en Paulus hulle almal ook demone uit mense uitgedryf het. En dis hoekom as 'n meisiekind met voorhuwelikse seks natuurlik op my pad kom, is dit daai 5 kanale wat moet gesuiwer word van toe sy saam met daai ouetjie slaap toe word sy een in gees. Punt nommer 2, sy word nie net een in gees met hom, sy word een in gees met al sy bloedlyne. Verstaan jy wat deur sy bloedlyne kom? Punt nommer 3, daar's 'n sielsbinding tussen haar en haar, daai ouetjie. Dan natuurlik, as hy die eerste ouens wat met haar seksueel verkeer het, hy haar maaglikheid gebreek, so hy het 'n geestelike reg oor haar liggaam deur daai bloedverbond. En punt nommer 5, dit buite die eeg, buite die huwelik, so daar's 'n vloek oor haar. Vertel jy, as jy daai 5 punte gebreek het in bevryding, bid ons tot die Heilige Gees en die Heilige Gees maak daai meisiekind verlos en vry van daai boosheid, van daai demoon binne haar. Maar luister nou mooi wat ek jou verduidelik. As jy sondebelydenis gedoen het en bevryding, dan moet jy mos nou weet wat 'n sonde, want die laaste ding wat jy wil doen, is om weer terug te val in daai sonde, want wat sê die Bybel dan, wat gebeur? Dan kom daai demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom, so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Vertaan jy? Nou baie, baie belang, dit wat die woord ons leer in Matteus 12 vers 43 tot 45, en dit is die laaste ding, as jy aan die Here bely, ek het my Sabbatdag onheilig, nou gaan jy na jy sonde bely, so klaar bevryding ontvang, nou is jy gesuiwer, siel, gees, vlees, verstand en hart, nou gaan jy ewe skielik terug, en jy gaan na 'n jaar besluit, jy ag, bogger dit, nou gaan ek maar restaurante, of ek gaan shopping malls toe, of ek gaan kyk sport op stadions, of ek gaan kyk na 'n sangkunstenaar, of daai tipe goeders, nê? En outomaties, wat gebeur? Nou doen jy besigheid op God se dag. God sê, jy mag dit nie doen nie, jy moet die dag heilig, jy kan nie God en mammon dien nie, want hier is besighede hier buitenkant, wat 9 dae week ook sal werk, want geld het hulle God geword, en dan sê jy ander mense wat sangkunstenaars is, en wat rugby speel, wat sondag en alles, en die mense is eigenlijk struikelblokke vir ander mense. Vertel jy nou, wat gebeur? Nou gaan jy na 'n jaar besluit jy nie, ek gaan nou maar weer my Sabbatdag onheilig. Wat gaan gebeur? Daai demoon kom terug, en wat sê die Bybel? Hy bring 7 slegter saam met hom. Vertel jy, so persoon sal slegter daaraan toe wees as aan die begin, so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Gaan lees Matteus 12 vers 53 tot 54, en dis hoekom dit belangrik is dat jy weet wat is sonde. Dis hoekom dit so belangrik is dat die grond goed en reg voorberei word. Dit is verskriklik belangrik, want die laaste ding wat jy doen is om weer in daai sondes in terug te val. Onthou, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. En dis wat Hebreërs 12 vers 14 ons leer. Sonder heiligheid sal geen mens die koninkryk van God sien nie. Nou, om Angus Bach leef vir ons, wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid. Alright, so baie belangrik, so ek glo ek het jou nou op daai vraag ook terug geantwoord. Dan kyk ons na die volgende vraag wat jy vir my stuur. Jy het vir my gevra, het jy al die volgende boeke van Rebecca Brown gelees, Unbroken Curses, en He Came to Set the Captives Free, daar het goed met Rebecca en haar man gebeur, wat werkelijk niks met sonde te doen gehad het nie. Ek wil vir jou sê, ja, die Bybel beskryf, dat Satan kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer, en natuurlik, hier's mense wat in die okkulte besig is, wat allerhande astrale projeksie doen, en natuurlik, astrale projeksie en gees met mense, seksueel verkeer en koppel in huise inkom, en selfs tot in diere met diere koppel, so al die kennis, die wysheid het ons, en ek verstaan 100%, ek het nie self fisies die boeke gelees nie, my vrou het gelees, maar die kennis wat ek opgedoen het, wat jy ook nou agtergekom het, as jy na my voice notes geluister het, is die kennis wat God my kom leer het, en op die einde van die dag, God leer vir my alles, daar is nie 'n beter
onderwijser as die Heilige Gees, hy leer my alles wat ek moet weet, en so gee hy vir my oorwinning, en laat hy my triomfeer oor my vijande hier buite kan. Baie, baie belangrik. Kom, ons gaan verder aan na die volgende vraag toe. Job, jy sê hier so, Job, byvoorbeeld ook, hoe sou mens te werk gaan om Job van Satan te kon bevry? Verduidelik, vertel die Here wil, jy moet onthou dat Job, Dit was 'n baie goeie voorbeeld vir baie ander Christene ook hier buitekant. En Job was baie voorbeeldig, maar as ons sien in Job 1 en Job 2, hoe kom Satan in die troonkamer in en eis hy regte op om vir Job tot 'n val te bring. Vertel, dit was nie noodwendig dat Job in sonde geleef het, en Job was 'n goeie voorbeeld, 'n goeie Christen, hy was baie lief vir die Here. En dis hoekom Satan ingekom en gesê, ja nie, maar geen wonder nie, want die Here pas vir Job mooi op en alles gaan goed en die Here beskerm om te sê die Here, okay, jy kan enigiets met Job doen, moet hom net, jy mag hom net nie doodmaak. En ja, so het hy al sy rykdom verloor, al sy besittings, en hy het op die einde van die dag sy kinders verloor, en op die einde van die dag het hy op sak en as met swere, op die ashoop, vullishoop opgeëindig en homself met 'n potskerf afgekrap. So, die duivel het allerhande regte opgeëis in die troonkamer, om natuurlik vir Job tot 'n val te probeer bring. Verstaan, dit wat die woord sê, as jy 1 Petrus 1, 6 en 7 lees, wat die Here sê, ons sal soos goud gesuiwer word, jy sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, maar wie eintlik volhou sal reg wees as Jesus Christus kom, om natuurlik om die koninkryk van God te kan behaal. So, die woord sê die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. En as ons sien wat 'n beproewing en verdrukking Jesus Christus deur is, en Paulus en Petrus, Stefanus, Jakobus, verstaan jy, as jy sien wat daai mense alles deur is, dan beteken dit nie ons sal dit gevrywaar word nie. Ons sal ook deur beproewing en verdrukking gaan. En dit is 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18 sê die woord, as ons roem, moet ons in die Here roem. Vertaai, die een wat die beproeving deurstaan, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. En dit is baie belangrik, die woord sê ook, jy mag die Here jou God op die proef stel nie. Maar in Job se geval, het Satan regtig gekry van die Here af. Hy kon in elk geval niks doen as ons Vader in die hemel dit nie toegestaan en toegelaat het nie, want Johannes 3:27 sê die Here dat niemand iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is. So niks sal op aarde gebeur as God dit nie toestaan en toelaat om te gebeur nie. Maar in Job se geval was dit nie noodwendig dat hy in sonde gelewe nie. Hy was 'n absolute groot voorbeeld, 'n goeie Christen, 'n voorbeeld vir elkeen van ons. En die Satan het probeer Job tot 'n val bring. Hy het hom probeer sy ewige saligheid saam met God steel. En hy eintlik het Job vir ons, die boek Job vir ons kom wys hoe ver kan Satan gaan en hoe kan God toestaan en toelaat dat hy al sy besitting verloor, sy rykdom verloor, sy kinders verloor, hy het sy gesondheid ook verloor wat hy met swere op die, met 'n potskerf homself gekrap het op die ashoop. Ek bedoel, sit jouself in daai man se skoene, hoe sou jy gevoel het? En dit baie belangrik dat jy sal sien dat sekere goed word soms toegestaan en toegelaat en dit gaan oor hoe ons dit hanteer. Vertaan, jy moet weet waar dit vandaan kom. Soos in Job se geval was dit beproewings en verdrukking waardeur hy moes gaan. Maar in jou geval is daar absolute groot geestelike deure in jou lewe ook van bloedlyn vloeke in jou eie lewe, jou eie sondes, wat 'n absolute reg vir Satan. Satan het opgeëis in die troonkamer dat hy hoeveel regte van die Here afgekry, en dis hoekom God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy sal nie jou kant kies nie. Vertaan jy, hy het nie wit broodjies nie, hy sê aanneemer van 'n persoon nie. En net omdat jy sê jy is 'n Christen, beteken glad nie God sal jou kant kies nie. Jy moet die Bybel kan uitleef. Die Bybel is die fondament, riglyn en kompas vir elkeen van ons om 'n ewige lewe te kan behaal. En dit baie belangrik, jy sal sien Job het een fout gemaak. Job het vir God begin bevraagteken, omdat al hierdie noodlot hom getref het. En weet jy wat, jy sal gaan lees in Job 38, 39, 40 en 41, begin God die vraag vir Job vra, en Job moet terug antwoord, en Job kon dit nie doen, hy het in sy eie woorde verstik. En die Here het op die einde van die dag vir Job gesê, moet my nooit in jou lewe bevraagteken nie, moet dit nooit doen nie. En weet jy wat, as jy Job 42 lees, sal jy sien hoe God vir Job op die einde van die dag dubbelvoudig geseën het. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy weet, die ou moet verstaan waar hierdie dinge vandaan kom, want partykeer word sekere situasies toegestaan en toegelaat om te sien hoe ek en jy dit hanteer, maar
As jy in sonde lewe gaan Satan geestelike regte opeis om jou aan te val. Hy God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy sal nie jou kant kies nie. En so geld dit ook as ons in suiwerheid en heiligheid saam met die Here beweeg, beskerm hy ons. Maar partykeer laat hy ook beproewinge verdrukking toe in ons lewe om ons geestelik sterker te maak en laat ons soos goud gesuiwer sal word. Verstaan, jy moet weet waar al hierdie dinge vandaan kom. So ek vertrou dat jy beter verstaan wat ek nou aan jou verduidelik het. Kom ons gaan verder aan. Toe vra jy vir my die volgende vraag. Ek rebelleer nou, maar dit werk nie as ek vir God onvergifnis vra vir my sonde nie. Maar as ek na jou toe byvoorbeeld gaan, dan kry ek bevryding of verstaan ek verkeerd. Nou baie baie belangrik, luister baie baie mooi, dat as jy kyk na 2 Korintiërs 7 vers 1, sê die Here vir jou, Jy moet geestelik en vleeslik gereinig en gesuiwer word. En ek kan vir jou sê, baie predikante en dominees het wel kennis van universiteit en baie gaan leer na skool. Maar daar is 'n groot verskil tussen kennis en wysheid. Kennis is waar die mens God is en die wysheid is wat jy van die hemel af ontvang. Hemelse wysheid wat jy van die Heilige Gees in jou ontvang en God se stem met jou praat. En dit is baie belangrik, daar is 'n groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding. En jy moet natuurlik by die wortelprobleem van 'n persoon uitkom, soos jy ook nou, wat ek aan jou geopenbaar het, waar die wortelprobleme in jou lewe lê. Verstaan jy? As jy die wortelprobleme uitsorteer, dan gaan jy outomaties siel, gees en vlees verlos en vrygemaak wees. Verstaan jy? Maar ek het jou nou verduidelik hoe lyk dit. Partykeer vra jy vir die Here om verskoning vir jou sondes en die Here vergewe jou, maar die geestelike regte moet gebreek word. En dit waar die Here, elkeen van ons het afsonderlike gawes van die Gees ontvang volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. En die Here sê, ons is deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En die woord sê, die hand kan nie die voet verwerpie, die oor ook nie die neus nie. Verstaan jy, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. 1 Korintiërs 12 vers 26 sê die woord, as een dit lei ons almal saam. En dis hoekom jy's 'n suster van my in die Here Jesus Christus. Ek is jou broer in die Here Jesus Christus en God gebruik my. Hy seën my met my geestelike gawes. Hy bemagtig my om jou by te staan en te help. Om nie net sondebelydenis jou help sondebelydenis doen nie, maar ook natuurlik bevryding op jou te doen. En so leer jy ook wat sonde is. Weet jy, hoeveel mense kom by my aan wat nie weet wat sonde is nie, maar dit word nie vir hulle geleer nie. Dis hoekom die land lyk soos dit lyk. Dis hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Dis hoekom hoe soveel families en huwelike en gesinne uit mekaar uitruk. Want dis wat Satan doen. Hy hou partytjie omdat ons sit in kerk, speel koffie drink en koek susters eet. Ons kom nie by die diepere vlakke van ons geloof uit nie. Vertaai so ek hoop en verstaan vertrou dat jy verstaan hierdie verduideliking bietjie beter nou. Vertel as jy het baie sondebelydenis vir die Here gevra en die Here het jou vergewe daarvoor, maar jy moes bevryding ook ontvang wat jy jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Verstaan jy en vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie natuurlik op jou siel en gees. Kom ons gaan verder aan. Toe sê hier vir my soos 'n gedeelte van jou werk op aarde is om te bevry en myne om te bemoedig, kan ons baat vind by mekaar. Is dit wat God moontlik wil hê? Jy's 100% reg. Ja, ons moet mekaar kan bedien met ons geestelike gawes. Soos ek jou nou bedien. Verstaan jy? Sê dat ek guns het by die Here en ek is God se witbroodjie en jy's nou God se slegte broer. Jy's 'n swart skaap nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Jy het net nie die wysheid en die kennis ontvang wat ek het nie en die Here het jou op my pad gebring om jou verlos en vry te maak, maar niks keer jou om vir my te bid nie. Niks keer vir jou om my te ondersteun nie. Niks keer vir jou om my lief te hê en te bid vir my en 'n pad saam te stap nie. Verstaan jy wat dit gaan tog oor die Here se liggaam. Dit gaan nie oor die eie ek nie. Verstaan jy? Dit waaroor die een liggaam van Christus gaan. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Ons het ons gawes verniet ontvang. Ons moet dit verniet kan uitdeel. Dis wat die woord van God ons leer. Bedien mekaar met julle geestelike gawes. Alles moet natuurlik met die stem van die Heilige Gees getoets, gestaaf en bevestig word. Jy sien, Rina, niemand sal sy hande op my lê as God my nie opdrag gee nie. Ek sal niemand die hande oplê as God my nie opdrag gee nie. Ek sal ook nie dat enige persoon uitsprake oor my maak en allerhande profeseë en leuns en waarsêre oor my uitspreek. Ek knip dit af in Jesus Christus se naam. Jy kan spreek wat jy wil spreek, maar ek toets dit dadelik met die stem van die Heilige Gees. Verstaan jy? Ek gaan nie buite my gesag en autoriteit uitheen. Dis waar ons baie keer deur Satan mislei en verlei, wat Satan het die kerke geïnfiltreer
En dis 'n klomp handeopleggings en 'n klomp uitsprake en profesie en elkeen dink hy's groter God as die ander ene en ons moet dit kan staaf en bevestig. Dit wat die woord van God ons leer. As iemand tot spreek in tale, moet ons dit kan toets. Vertaal jy, eintlik mag jy nie eers tale praat in 'n kerk as daar nie twee of drie is wat dit kan uitlê nie. Vertaal jy, so dit wat belangrik is, nê, dat 'n ou die stem van die Heilige Gees moet die praatwerk doen in 'n kerk. Anders te gaat Satan baie mense mislei en verlei en natuurlik tot 'n val bring. Die stem van God is kritiek en baie belangrik. En dit wat die woord ook sê in 1 Korintiërs 1 vers 10, ons moet eensgesind wees, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Vertaai, want dit gaan nie oor die eie ek nie. Dit gaan oor Jesus en Jesus Christus alleen. En elke van ons het afsonderlik verskillende gawes ontvang van die Gees. En ons moet mekaar kan bedien met daai geestelike gawes. Jy het dit verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel ook. Definitief. Ons gaan verder aan. En dit waar die 1 Korintiërs 13, het jy ook daar vir my gesit, wat die liefde aan betref. Definitief. Ons gaan aan, toe vraag jy vir my, dit is werklik nie asof ek nog nooit vir God om vergifnis gevra het vir al my sonde nie. Dis net dat ek voel dat ek permanent om vergifnis moet vra en ek stagneer, want die woede hou nie op nie. Dit is waar bevryding vandaan kom. O, absoluut, absoluut die waarheid. Ek wil vandag vir jou sê, dit is natuurlik waar bevryding vandaan kom, want dit is, jy kan die Here hoeveel keer om verskoning vra, maar op die einde van die dag het Satan geestelike regte oor jou liggaam. Verstaan jy oor jou liggaam en hy hou partytjie as ons kyk na die wortelprobleme wat natuurlik in jou lewe is. En dis hoekom ek wil vir jou skrifte gee wat jy kan gaan deurwerk. Handelinge 26 vers 18 en 20. Efesiërs 6 vers 12, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 en dan 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Daar sal jy ook lees van die een gawe van die Gees van onderskeiding van gees en dan 2 Korintiërs 7 vers 1 natuurlik en dan Jakobus 5 vers 15 en 16. So dit is baie belangrik, nee, dit is waar die geestelike aspek ook deurkom, wat jy bevryding doen en wat jy die geestelike aspek ook moet hanteer. Want Johannes 14, 12 sê die Here ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. En dit is verskrikkelijk belangrik dat die ou dit goed en reg sal hanteer. So kom ons gaan verder aan. Daar gaan nie 'n minuut van die dag of nag wat ek wakker is, wat ek nie pyn ondervind nie. Dis nou jy wat dit vir my skryf. Maar van 5:00 elke middag tot 6:00 partykeer vroeër, partykeer eers 10:00 word ek seksueel in die gees sonder pouse aangeval, gekrap, brand, verkrag, sodomies, gepynig, drukking op my. Ek neem maar op jou geslagsdele. Teen 6:00 begin ek ongeskik raak teenoor God, net om te kan slaap. Net om te kan slaap, niks nog van die pyn of vernedering of waaglikheid wat ek beleef. Ek verstaan dit en dit maak jou in opstand, dat jy kan nie verstaan hoekom God nie deurkom vir jou nie, hoekom, dit voel amper of hy jou verwerp of hy dit toelaat. Verstaan jy, ek kan verstaan hoe jy in jou gees en jou hart voel. Jesus het toch nie vir die prostituut gesê, bely eers jou sonde en dan gaan jy nie. Onthou net een ding, ons gaan nou daar so, onthou hierdie woorde wat jy hier gesê het, Jesus het toch nie vir die prostituut gesê, bely eers jou sonde, en dan gaan jy nie, ek verstaan het 100%, hou dit in jou hart, dieselfde met die vrou wat aan bloedvloeiing gehaard het, glo ek dan nie genoeg nie, of groot genoeg nie, het Jesus toe uit duiwels uitgedryf, het eers al hierdie laat doen, al hierdie sonde blys, al hierdie dinge laat doen, verstaan asseblief as ek sê dat ek so uitgemerkel is en ek verstaan dat ek het vir jou verskrikkelijk baie deernis in hierdie verband. Ek het al gal afgegaan, want duidelik sien ek nie die grote prentjie raak hier. Nou dit is baie belangrik, luister baie mooi wat ek nou aan jou gaan verduidelik, luister baie mooi. Jesus is die Seun van God, die Messias, die Christus, verstaan jy, Immanuel God by ons. Jesus het onbeperkte gawes van die Gees ontvang, alright, hoor jy wat ek vir jou sê, Jesus kon enige iets doen, hy kon sondes vergewe, en hy kon besluit wie hemel toe gaan en wie nie, so, Jesus kon sondes vergewe, hy kon demone uit mense uitdryf, en hy kon besluit wie hemel toe gaan, hoekom, want hy was die Seun van God gewees, en hy het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang, hy was die Seun van God gewees, wat ek doen, het die Heilige Gees my geleer om dit te doen, sondebly is 'n bevryding, is kritiek,
en baie, baie belangrik. Ek luister na die stem van die Heilige Gees. Hy sal my lei in waarheid en vir ons oorwinning oor die vyand gee, in gees wat jou so aanval. Die Here sal ons laat triomfeer bo ons vyande, volgens Johannes 14:12, wat die Here sê, ons sal doen wat Jesus gedoen het, en nog meer, en natuurlijk Jakobus 2:19, wat die woord sê, glo julle daar is net een God, die bose magte groot ook, en hulle sidder van angs. Jy moet onthou, Jesus het onbeperkte gaves van die gees ontvang, nee? So Jesus kon enig iets doen, dit is wat gebeur het toe hy gekruisig is, het hy vir die een, hoe kan ek sê, misdadiger gesê, vandag toch sal jy my, saam met my in die paradijs wees, vertel, Jesus het die mag gehad om sondes te vergewe, demone uit te drijf, te besluit wie gaan hemel toe, ek en jy het dit nie, ons is deel van die een liggaam van Christus, en aan elke van ons afsonderlik word sekere gawes gegee, en God gebruik elke van ons afsonderlik om 'n sekere werk te doen. Verstaan maar, op die einde van die dag gaan alles oor gehoorsaamheid. Ek kan nie bevryding op jou doen as God nie vir my opdrag gee nie. Ek kan nie my hande op jou lê as God my die opdrag gee nie. Ek kan jou nie doop as God my die opdrag gee nie. En ek kan ook nie besluit of jy hemel toe gaan of nie. Dis alles in die hand van God. Die Here het die laaste sê, hoor jy wat ek vir jou sê, ek kan net gehoorsaam wees aan die opdragte wat die Here vir my gee. So ja, ek wil vir jou sê, ek verstaan 100% dat jy nie altyd al die dinge 100% verstaan nie. En op die einde van die dag, dat jy uitgemerk word voel, want die duivel vat natuurlik regte, en hy geniet homself, en hy terroriseer jou, en jy gaan deur 'n baie moeilike tyd. Maar op die einde van die dag, nee, jy moet verstaan, dat ons werk anders as wat Jesus Christus gewerk het, omdat ons juis deel is van die een liggaam van Christus. So ons moet getrou en gehoorsaam wees aan die opdragte wat die Here vir ons gee, en natuurlik, ons kan die sondes vergewe, ons kan jou lei, dit is Jesus Christus, en Jesus Christus alleen wat jou kan vergewe, en dis hoekom dit so belangrik is, dat jy sal weet wat sonde is, so dat hy demoon nie terugkom, dan bring hy 7 slegter saam met hom nie. So ja, die geesteswereld is baie, baie diep, ek hoop en vertrou, jy verstaan hierdie verduideliking baie, baie, baie beter. Kom ons gaan verder aan. Toe sê vir my, kan jy asseblief in soveel detail met een voorbeeld verduidelik wat die onvergeeflike sonde is. Indien ek my moontlik daaraan skuldig gemaak het, beteken dit dat ek totaal verlore is. Nou baie, baie belangrik, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Die onvergeeflike sonde wat daar is, is Matteus 12 vers 30 tot 32 kan jy maar sê, wat die woord praat van, as jy enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Alright, baie, baie belangrik. Nou, ek wil vandag vir jou sê, ek het in my lewe, ek het 'n leerstelling gemaakt nou die dag van 'n vrou wat die Here so laster. Ek het 'n leerstelling gemaakt oor laster, mense wat die Here laster. En weet jy wat, hoe die Here my kom leer het om te werk met mense wat laster. En ek wil vandag vir jou sê, dat die Here is nie een monster nie, hy gaat jou nie met stok en klip beslaan, as jy nooit die echte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie, soos in jou geval, jy was in sonde ingebore, geen predikant, geen dominee, geen kerk, kon jou verlos en vrygemaak het van die wortelprobleme in jou lewe nie, het ek nou vir jou geopenbaar, waar die groot probleme binnen jou lewe sit, nou automaties is dit common sense, terwyl die boosheid deel van jou lewe is, hou hy partijtje, hy maak jou geestelik blind en doof, en volgens Romeine 7:20 misbruik hy jou, as een vesting om al sy vuil werk te doen, dit is automaties wat gebeur, nou die Here is nie een monster nie, ek kan jou een ding sê vandag, hy is een regverdige God, een regverdige rechter, en ek het al gesien hoe ek voor een persoon gesit het, en bevryding doen, wat hy persoon vir God vloek, en vir God laster, wat ek wil opstaan en loop, wat die Heilige Gees in my hart vir my sê, Koert, gaan aan, jy sal het hoor ook in hierdie leerstelling wat ek gemaak het oor lastering, ek sal het vir jou aanstuur, en daar sal jy besef hoe massief en groot Godse genade is, jy sal sien, hy is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks, kan ons van die liefde van God skyn nie, dit is absoluut, absoluut, absoluut die waarheid, ek het al wonderwerke hier buite ervare beleef, wat niks en niemand ooit van my al sal wegvat, ek wil dit vir jou skrifie lees, terwyl ons op die onderwerp is Lukas 12 vers 47 en 48, ek lees het vir jou, die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê,
maar wat nie gereed gemaak het of volgens die wil van die eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. So as jy geweet het wat God van jou verwag en jy gaan tart God opsetlik verder uit, gaan jy pak slaag kry, gaan 'n swaar straf kry. Maar hoor hierso, vers 48, maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee sal baie geëis word en van hom aan wie baie toevertrou is sal meer gevra word. So wat ek eintlik vandag vir jou wil sê, God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. En ek kan vir jou een ding sê, terwyl jy nog nooit die egte suiwer woord ontvang het, siel, gees, vlees, verstand en hart gesuiwer en gereinig is van Satan se geestelike regte en kettinge oor jou lewe nie, het jy nog nooit die egte suiwer woord ontvang nie. En ja, daai boosheid wat deel van jou siel en gees is, hy maak jou blind en doof, hy maak jou opstandig, hy laat jou rebelleer en hy laat jou voel, daar is nie 'n God nie. Hy maak jou in opstand en rebellie om God te vloek en te laster en sleg te sê. En weet jy wat, as ek het nie met my eie oë self gesien het, het jy seker vandag gedink ek lieg. Maar so waar wat al God in die hemel is, ek het dit met my eie oë ervaar en beleef in 'n klein dorp in die Vrystaat. En ek sal vir jou daai leerstelling deurgee wat laster aan betref. En dan sal jy verstaan hoe groot en breed noordoos, suidwes, hoe massief en groot ons almagtige God is. En die Here verstaan ons beter as wat ons onsself verstaan. Op die einde van die dag, ja, natuurlik is daar 'n vloek as jy laster en dit moet natuurlik voor God op die tafel gesit word, bely word, dit sal alles gedoen word natuurlik tydens die sondeblys en bevryding, maar die woord sê in Exodus vers 20:7 dat ons mag die naam van die Here nie misbruik nie. Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong, en dan Matteus 12:36 en 37, vir elke lissinnige woord gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel, deur jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Laster is natuurlik een van die 35 sondes wat tot die dood toegelei het, en ek wil vandag vir jou sê, ons mense is geestelik blind en doof, en ons is so vastgevang in die ketting van Satan. Baie van ons word geestelik blind en doof gemaak deur die duiwel hier buite, en dan word ons nog met 'n halwe waarheid bedien deur valse leerstellings en leermeesters in die kerke. En die Bybel sê as een blinde ander blinde ly, val al twee in die gat. En dit is absoluut die waarheid. En ek pleit dit elke dag vir die Here vir genade vir elke siel op hierdie aarde, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, of Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, of in Israel bly, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika, selfs in Suid-Afrika, dat die Here genadig sal wees, dat hy barmhartigheid sal toon. God weet van elke persoon hier buite wat geestelike kettinge om hulle voete het, selfs die wat die tydelike met die ewigheid klaar verruil het. Maar ek pleit soos Jesus gebid het aan die kruis, het hy uitgeroep, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daar was Stefanus, toe hom stenig, het hy uitgeroep, Vader, vergewe hulle, moet hulle hierdie sondes nie toereken nie. En so tree ek ook vandag in, wat ek nie net bid vir jou nie, maar vir elke siel hier buite, wit, bruin, swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld, wat nog nooit die egte suiwer evangelie van God ontvang het nie, wat ek pleit vir die Here, vergewe hulle, my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy moet onthou, dat nie elke dominee, predikant wat binne die kerke staan, deur God opgeroep is nie. Ek wil vir jou iets verduidelik, baie van hulle gaan universiteit toe, hulle leer daar vir 6 of 7 jaar om 'n predikant te word, en na 7-8 jaar se opleiding word hulle ingesweer, hulle kry 'n sertifikaat en dis nou outomaties hulle sertifikaat en hulle toestemming om in die naam van die Here te doop en te trou en te begrawe, te profeteer, hande op mense te lê en allerhande uitsprake te maak in die naam van die Here. Nou vra ek vir jou, Rina, wie daai persoon opgeroep? Het God hom opgeroep of het hy homself opgeroep? En dit is waar die groot, massiewe probleme in ons kerke lê. Baie van ons geestelike leiers, nie almal nie, maar baie van hulle het hulle self opgeroep. Hulle is nie deur God gekies en uitgeroep nie. En dit is hoekom die woord sê in Deuteronomium 18 vers 20 tot 22, dat op die einde van die dag, as jy in die naam van die Here gepraat en opgetree het en God het jou nie toestemming gegee nie, hy het nie vir jou opdrag gegee nie, en 2 of 3 getuie stawe bevestig dit, het hulle jou dood gegooi met klippe. Hierdie werk kom met 'n absolute groot verantwoordelikheid. En dis ook wat die Bybel sê ook in Johannes 3:27, niemand sal iets op aarde kan doen, dis dit nie uit die hemel uit aan hom gegee nie. Almal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie. En 'n profeet word natuurlik aan sy vrugte, hoe kan ek sê, geïdentifiseer en geken. Maar ek wil net nog 'n skrif vir jou lees, en dit is Romeine 10
vers 14 en 15, hoor hier so, ek lees het vir jou, maar hoe kan een mens hom aanroep, as jy nie in hom glo nie, so jy moet in hom glo, en hoe kan jy in hom glo, as jy nie van hom gehoor het nie, so jy moet hoor van hom, en jy moet jou Bybel kan lees, en hoe kan jy van hom hoor, sonder iemand wat preek, alright, baie, baie belangrik, jy moet preek, jy moet kan hoor, iemand wat die woord van God verkondig, maar hoor hier so, baie belangrik, vers 15, en hoe kan iemand preek, as hy nie gestuur is nie, daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die, wat die goeie boodskap bring, jy sien, jy moet geroep wees, om hierdie werk te doen, jy word geseën met wysheid om hierdie werk gedoen, soos ek vir jou kan sê, ek is opgeroep in Jesaja 42 vers 1 tot 4, jy kan ook gaan lees, Lukas 4, 18, 19, staaf en bevestig die woord van God by bediening, en natuurlijk ook Jesaja 61 vers 1 tot 3, En dis ook om, jy sal weet of jy deur God opgeroep het, wat God sal het vir jou sê, jy sal opgeroep word, ek werk al 9 jaar verniet vir die Here, en dis ook om dit wat ek verniet van die Here af ontvang het, sit ek op die tafel vir jou, en dis ook om jy sit waar jy sit op die einde van die dag, deur 'n gebrek aan kennis en onkunde, en omdat jy nooit verlos en vry gemaak is nie, en baie van die dominees, baie van die kerke, baie van die predikante, glo nie in bloedlyn vloeke nie, en hier sê ek vir jou, so waar wat al God in die hemel is, en ek vat volle verantwoordelikheid, vir dit wat ek op die tafel sit, en dis waar jou grootste probleme lê, nie net in jou eie bloedlyne nie, maar kyk wat in deze bloedlyne ook gekom, en so leer jy vandag, en op die einde van die dag, het jy 'n story om te vertel, jy het iets om te vertel, jy die ervaring wat niks en niemand van jou kan wegvat, wat jy kan omdraai, jy kan sê, weet jy wat, ek was in die kerk, ek is vandag in die kerk, weet jy wat, ons het alles gedoen volgens die woord van God wat ons geleer is, en ek het nie verlos en vrygekom, jy het my geonderdompel, ek is gedoop, hier sit ek nog steeds vast, ek word geteister, ek word gebrand, ek is in geestelike ketting vastgevang, so iewers te mis jylle, iewers te kom 1 plus 1 by mekaar uit, verstaan jy wat ek probeer aan jou verduidelik, en dis ook om dit wat jy nou ervare beleef, dit wat jy nou sien voor jou afspeel, is ervaring, is ondervinding, dis wysheid wat God my kom leer het, en dis ook om, jy weet wat, sien jy hoe lyk ons land, sien jy hoe lyk die wereld hier buiten, sien jy hoe lyk ons kerke, sien jy hoe lyk ons mense, hoe lyk die huwelike, hoe lyk ons kinders, dis geslagte op geslagte, generaties op generaties, een platante afvalligheid, van Godse echte suiwer woord van God, dis ook om ons sit in die gemors wat ons sit, en dis ook om Satan partijkie hou, soos hy met jou gehou het natuurlijk, vertel jy, maar as jy die pad stap, as jy gaan getrou en gehoorsaam wees, en regtig met oprechte hart, na die huis van die Here, na die hart van die Here roep, en sy aangryp wat aan sy kant toe kom, jy gaan sonderbruis en bevrydig doen, jy gaan bietjie een pad stap, jy gaan effort insit, gaan die Here jou verlos en vry maak, sê hoe geet vlees verstand en hart, en jy sal die kracht van die allerheilige God ervaar en beleef, soos jy dit nog nooit in jou leven ervaar en beleef het, en dit is my gebed vir jou, dit is, my gebed, dat die Here jou sal seën, en dat hy jou sal oprig, jou sal versterk, en 'n kroon op jou kop sal plaas, jou diensbaar en bruikbaar sal maak vir sy werk hier buite, dat hy jou sal help om jou lamp op te vul, jou olie vol te maak, sodat jy 'n goeie voorbeeld kan wees aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite, dat die Here van jou die sout van die aarde sal maak, sout irriteer, sout brand, en dat jy regtig sal uitgaan met die doel om 'n verskil te maak, terwyl jy nog asem in jou longe het, 'n traan wat rol, 'n hart wat klop, jy het asem in jou longe, jy het soveel om nog te bied vir hierdie land, vir hierdie wêreld hier buite, en selfs vir jou kerk, en vir die lidmate om jou, en dit wat belangrik is, selfs vir jou kinders, weet jy wat nie, onthou die Here sê in sy woord, hy verhoor die gebed van 'n sondaar nie, hy verhoor die gebed van 'n regverdige, terwyl jy in sondes vol hart en sondes lewe en vasgevang in sondes, luister God nie na jou nie, verstaan jy, maar daar waar jy suiwerheid en heiligheid voor die Here staan, en sy Bybel getrou gehoorsaam, die Here luister na die gebede van die wat respect het vir hom, eerbied het vir hom, en Lukas 6:46 sê die Here, laat die almal wat vir my sê, Here, Here, en die koninkryk van God ingegaan, wat help het julle, of laat ek leer te so sê, wat help het julle, noem my Here, Here, en julle gehoorsaam, nie my woord, as jy Jesus Christus werkelijk lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam, gaan lees ook as jy klaar is, as ons aflei, hier sê Johannes 3:36, en 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, daar sal jy hart en duidelik sien, dat iemand wat sê, ek ken hom, hy lewe in sonde, praat leens, hy ken hom nie, hy het toch nooit van hom gehoor nie, hy is van die duivel, vertel jy, dit is hart en duidelik, so die Bybel is hart en duidelik, en ek wil vandag het, ek wil afsluit, wat ek net die volgende woorde vir jou wil sê, is dat,
Ek weet, jy het vir my gevra, jy kom op die huidige stadium nie regtig in die kerk nie, en jy wil graag preke hê en al die type goed. Ek sal vir jou hierdie leerstelling aanstuur wat die lastering aan betref, maar ek wil vir jou sê, jy moet gefokus wees op dit wat nou, wat jy moet deurwerk, dat jy 100% verstaan waar al die aanval op jou vandaan kom, en as jy alles 100% verstaan, dat jy vir my sê, wat is die volgende pad van hieraf, wat is jou volgende keuse van hieraf, sodat ons kan saam bid, en hoor wat is die pad vorentoe, as jy wil sonneblys en bevryding wil doen, gaan ons die pad stap, ons gaan die grond hier goed en reg voorberei, en natuurlik dan kan jy die bevryding gaan doen, en die Here, deur die krag van die Heilige Gees, sal jou verlos en vry maak, in die privaatheid van jou eie kamer, verstaan, ek hoef nie by jou te wees, om my hande op jou te lee, of self die bevryding te doen nie, want op die einde van die dag is dit die Heilige Gees wat jou vry maak, nie Koert Jordaan nie, so ek wil vir jou sê, dat fokus, op dit wat nou op die tafel vir jou gesit, en maak seker jy verstaan alles, as jy iets nie verstaan nie, is ek bereid om jou by te staan en te help, en vir jou te help met wysheid wat dit dan betref, maar werk hier deur, moet dit nie afjaag nie, want dit is nie 'n quick fix nie, jy moet verstaan waar al hierdie dinge vandaan kom, en dan moet jy my laat weet, dat jy besluit kan maak, wat is die pad vorentoe, en ek sal van hierdie kant af die Heilige Gees natuurlik deel maak, van elke tree wat ons gee vorentoe, en my wens vir jou is my gebed vir jou, is dat die Heere jou sal verlos en vry maak, en dat hy rarig jou kragtig sal gebruik, as 'n kragtige boodskapper, want jy het een story om te vertel, jy het iets om te vertel, en niks en niemand kan het van jou wegvat, jy het ervaring en ondervinding opgedoen, en daar is baie mense wat in diezelfde bootjie as jy sit, en kom en vertrou die Heere, dat sy groter doel en plan vir jou lewe, dat alles mooi in plek sal val, en dat ons Heere Jesus Christus bo alles daardeur verheerlik sal word. Kan jy asseblief astrale projeksie verduidelik, want daar is een sataniese manier, en dan as ek in my gees na God gaan manier, maar ek weet, dat in die Bybel het soldate dit gebruik om te spioneer, as jy iemand in die gees een drukkie gee, is dit dan astrale projeksie, vraag jy vir my, alright, dus toe verduidelik jy dit beter vir my, sou jy sê, as ek die volgende gedoen het, of dit astrale projeksie was, so 'n maand gelede het ek nuus ontvang dat my geliefde niggie se seert in die hospitaal opgeneem is vir ernstige rugoperasie. Ek het vir God gebid en gevra of ek en hy vir kan help, deurdat ek aan sy rug vat en vir genesing bid en vra, en dit het so gebeur, en dit het dan so gebeur. Verstaan goed, ek weet al te goed dat Satan jou kan verlei om voor te gee dat hy God is. Ek en God het 'n hele ry passwords, wat seker partykeer afhangende van die erns waaroor het gaan, seker 2 tot 5 minute kan vat, voordat ons dan begin gesels. Die Heer het aan my verduidelik, om dit vir jou te verduidelik, hoe ek dit ervaar en sien, en baie belangrik, dat enige vorm wat jy, as jy weet, jy gaan nou uit jou liggaam uit, jy besluit dit self, jy gaan nou uit jou liggaam uit, jy sit nou, hier sit ek in die stoel, en ek besluit toe in my kantoorstoel, nou gaan ek uit my gees het, en ek gaan nou na Rina toe, en ek gaan aan haar been vat, met of sonder God wat ek gevra het, is dit absoluut verkeerd, dit is wat jy noem astrale projeksie, want as jy uit jou gees uitgaan, uit jou lichaam, uit jou vlees uitgaan, dan maak jy jouself oop vir demoniese besetting, definitief, want op die einde van die dag, as jy kyk wat byvoorbeeld met Paulus se saak gebeur, Paulus skryf hoe die Heer hom opgeruk het, tot in die derde hemel in, en of het siel en gees is, weet hy nie, maar wat hy wel weet, is dat die Heere op die einde van die dag, mos nou, gees toegelaat het, om hom met die vuiste te dam, dat hy nie hoogmoedig raak, en verstaan jy, maar automaties, wat as jy gaan slaap, kom ons sê, jy slaap vanaand, en sonder dat jy gevra daarvoor, sonder dat jy, verstaan jy, dat die Heere self, jou gees, wat in jou siel of gees of vlees of wat die Heere self jou opvat in die hemel of jou vat na die dode ryk toe, wat die Heere met jou doen, is dit heeltemal 'n ander situasie, soos in die geval met wat jy 'n gesig of 'n visioen of 'n droom ervaar, wat die Heere vir jou wys wat jy moet gaan doen, of die Heere wys vir jou wat jy moet sê vir 'n persoon en wat jy moet doen. Verstaan jy, God is in beheer, totaal en al in beheer van jou siel, gees en vlees.
Maar as jy self beheer uitoefen, wat jy besluit, ek nou lê ek op die bed, nou gaan ek in gees uit, nou gaan ek na Jannie toe, en ek gaan nou saam met Jannie geestelike seks hê. Dit is astrale projeksie, dit is alles deel van die okkulte, en jy maak jou geestelike deur vir Satan oop, om demonies beset te kan word. Vertaai, ons het absoluut niks in die gees te verloor, dis hoekom God se engele daar is, ons het niks daar, die geestesrealm is totaal in al die plek, van God se engele, en dit het absoluut niks met ons, dis waar die demone, dis waar gevalle engele, dis waar God self, sy soldate, sy engele uitstuur, en ons het absoluut niks daar verloor, daar is 'n absolute verskil, as ek vanavond in die bed klim, en ek slaap, en die Here kom haal my, en die Here vat my in gees, ek het nie gevra daarvoor, ek slaap dan, verstaan, jy word die volgende oggend wakker, en vertel ek my vrou, Jesus, die Here het vir my, visie, droom, ek weet nie of ek in siel en gees daar was, of net gees nie, maar in elk geval, dis wat ek ervaar beleef, die Heer het my na die hemel toe, of die Heer het my in die doderyk ingevat, verstaan jy, ek het nie gevra daarvoor nie, so dit het nie met my eie intensies gebeur nie, maar as ek hier sit waar ek met jou praat, en ek besluit nou self, luister hier so, met God, ek bid vir God, nou gaan ek na Sunny toe, ons gaan nou geestelik seks hê, of ek gaan nou hier waar ek sit, vraag God se hulp, en nou gaan ek uit my gees uit, nou gaan ons daar na Dirkie toe, hy lê in die hospitaal, of Martie lê daar in die hospitaal, haar bene seer, nou wil ek in gees uit gaan saam met God, nou wil ek haar die hande oplê en haar daar aanraak, dit is nie reg nie, alright, dit is nie reg, dit is absoluut van die okkulte daai, en dit moet aan die Here bely word, so ek hoop en vertrou, dat jy kan die verskil insien wat ek probeer aan jou verduidelik wat dit dan betref, en so die Here my ook geleer, en so kan ek natuurlik ook vir jou die boodskap bring, soos die Here dit op my hart gelê het, onthou, dis alles maar deel van okkulte, automatische vloek wat in elk geval oor jou is, wat dit aan betref, dit moet aan die Here bely word, en nog een skrif wat die Here ook maar net gee om dit stavend te bevestig, is Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, dat God verafskie enige vorm, God verafskie enige vorm van afgodsdienst of valse gelowe, alright, en dis ook om, ja, ons weet, dat al die vrae wat jy gehad het, het ek nou vir jou teruggeantwoord, so ek glo in my hart en my gees, dat die berusting in jou gees, en jy verstaan het ook nou bietjie beter, mag die Here sy perfecte wil in jou lewe skiet, die vrede van God, shalom vrede word vir jou toegewens, mag jy 'n geseënde dag, jy 'n geseënde naweek hê, aan God kom al die lof en eer toe, ons prys die Here en ons broer en koning Jesus Christus, vir sy genade, vir sy barmhartigheid, vir sy liefde, vir sy opoffering aan die kruis, wat hy vir elkeen van ons kom doen, en wat 'n eer, wat 'n voorreg om sy naam aan te spreek, ek prys die Here daarvoor, in Jesus Christus se naam,